Goeiemôre gemeente en al die kykers. Groot hartelike welkom aan u allemaal van ons gemeente hier in Tamboerskloof. Soos u allemaal seker nou gehoor het, het die president aangekondig dat ons land aanbeweeg na vlak 1 toe. Die COVID-kommissie sal binnenkort seker weer vergader na die nieuwe aankondiging om die pad vorentoe uit te stippel wat betref ons erediensten by die kerk. Ons weet ook dat die virus tamelijk goed floreer in koue weer. So ons gaan dit ook in acht neem en ons hoop dat vanaf oktober die weer sal verbeter en dit 'n bietjie warmer word. Maar ons sal vir u op hoogte hou en ons sal ook so aan die kerkraad rapporteer. Ons wil net baie geluk sê aan die volgende mense wat verjaar hierdie week op die 21ste Lachelle Warnig, op die 22ste Johan Engelbrecht, op die 23ste Tian van der Westhuizen, as ook Tian van Deventer, op die 26ste Albi Karstens. Ons vraag dat u steeds in die voorbereiding sal dink aan Betsy van der Westhuizen, Elijn se ma, sy het 'n groot operasie in Klerksdorp ondergaan, maar ons is dankbaar om te sê dat alles goed afgeloop het. Ook baie geluk aan Gerwan en Greta Notling, dit is Johan Notling, een van ons kerkraadslede se suster, wat deur Dominee Scott hierdie naweek in die huwelik bevestig is. Baie, baie dankie. Nogmaals, baie dankie Johan. Vriende, van my kant af ook weer baie welkom hier in ons mooie kerkgebou hier in Tamboerskloof. Mag die Heere gee dat ons gauw weer by mekaar kan kom. Ek kan nie wag om weer saam met julle hier in die kerk te aanbid nie. Maar wat ons wel weet is dat, al bid ons deur hierdie medium, die Heere, die Almagtige God, is by my en jou teenwoordig. Daarom wil ek begin vanmorgen met hierdie lied, wat ons net nou gaan sing, maar vers 2 se woorde. God is hier teenwoordig. Heere, gee ons vrede. Wees genadig. Wil vergewe. Ons is swak en sondig, maar ons lied verkondig. U is die bron van alle lewe. U is Heer. U regeer. Lei ons al ons dae na u welbehaag. Heere, dankie dat die gemeente van Tamboerskloof op hierdie manier ook by mekaar kan kom. En dat ons weet, Heere, U is vandag by ons. En gee, Heere, as ons hier saam bid, saam aanbid, saam tot U lof sing, saam met die woord lees, dat ons vanmorgen gevoedsel word met die lewende woord. Ons gebed is vandag, Heere, spreek, Heere, want u diensknegt en diensmaagd wil na u luister. Amen. Die Heere groet jou vanmorgen met die woorde genade, barmhartigheid en vrede vir jou van God onze Vader en die Heere Jesus Christus deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Kom ons sing tot eer van God. God is hier teenwoordig, laat ons bidend nader, hier waar ons voor hom vergader. God is hier teenwoordig, heilig is die Heere, buig in stilte om ter ere. Een van my gunsteling boeke op my rak is 'n boek met die naam The Practice of the Presence of God. En dit is geskryf met 'n man wat homself noem Brother Lawrence. Dit was nie sy regte naam nie, dit was 'n skuilnaam. Hy was eintlik bekend as Nicholas
Herman. Nou, Niklas Herman het in die 16e eeuw in Frankrijk geleef. In die 30 jaar oorlog het hy gedien as 'n soldaat. Hy was 'n eenvoudige mens. Hy was 'n kok en 'n butler voordat hy as monnik by die klooster aangesluit het. Vriende, sy hele loopbaan was hy onder aan die voedselleer, as 'n mens van so iets kan praat. Hy het nooit bevordering gekry nie. Hy was in sy lewe lank nooit in beheer van iets nie. Net in die kombuis het hy gewerk en in ander tye sandale gemaak. Die gevolg, as gevolg van sy werk in die klooster, kon hy nie, soos die ander monnike, deelneem aan lang ure van studie, meditasie en gebed nie. Terwyl hulle die woord bestudeer het en het mediteer het, en daaroor nagedink het en gebid het, het Brother Lawrence elke dag voortgegaan met sy dagtake in die kombuis en met sy sandale. Baie interessant, hoewel hy 'n eenkant mens was, hulle sê hy was 'n stil type mens, was hy bekend as een wat die vrede van God in sy hart geken het en het geleef het. Hy het die teenwoordigheid van God uitgestraal in sy lewe. Derhalwe het baie van die monnike na hom toe gekom vir raad en ondersteuning. Maar na sy dood het hulle afgekom op manuskripte wat hy geskryf het. En dit is saamgestel later jare in hierdie boek. En deur die eeue het groot teoloog tot vandag toe nog sy werke gelees en baie baat daarby gevind in hulle geestelike lewe. Die rede, vriende, ons het almal, ek en jy, die behoefte aan 'n Moses ervaring in ons lewens. Ons het die behoefte om elke dag te ervaar en te weet dat die lewende God by my en jou teenwoordig is. Om die teenwoordigheid van God te beleef, is aan die een kant baie eenvoudig, maar aan die ander kant moet ons vir mekaar sê, ongelooflik moeilik. Dit is soos gebed. Om te bid is eenvoudig. Almal kan bid. Enige mens kan bid. Selfs 'n kind kan tot die Here bid. Maar mense wat 'n lewenstyl van gebed wil handhaaf, kom agter dat dit baie moeiliker is. Om regtig van gebed 'n lewenswyse te maak, vriende, vra van my en jou dissipline, toewyding, geloof, om aan te hou, selfs al wonder ons of het gaan help, om aan te hou, selfs al wil ons nie. Maar enige persoon wat wil bid, kan bid. Maar om te groei tot 'n lewenswyse van gebed, kom slegs met oefening. Net so is dit die geval van 'n lewenstyl om in die aangesig van God te lewe. As jy in die teenwoordigheid van God wil wees, weet ons, jy kan dit op enige tyd en enige plek in die wêreld wees. Hoekom? Want Jesus het die pad daarvoor gelyk gemaak. Deur sy kruisdood en deur die oop graf en die uitstorting van die Gees is daardie deur na God se teenwoordigheid vir my en vir jou nou eenmal oopgemaak. Daarom as Matteus na die Messias verwys, dan gebruik hy die woord van Jesaja. Hy gebruik die woord Immanuel, wat beteken God met ons.
In Christus Jezus, en dit is die feit, in Christus Jezus is God met ons. Als je die Here ken en hom volg, is hij altijd daar voor jou en voor mij. Hij heeft een oop deur beleid en het geld voor jou en voor mij. Jij kan in sy teenwoordigheid wees, dag of nacht. Daarom sê die Hebreërskrywer voor ons in hoofdstuk 4 vers 16, dat ons met vrijmoedigheid naar die Here toe kan gaan. Daar staan, kom ons gaan dan met vrijmoedigheid naar die genade troon, zodat ons barmhartigheid en genade ontvang en so op die rechte tijd gereed kan worden. Vandaag wil ik graag met jou iets deel, hoe om hierdie gewoonte aan te leer, om in jou alledaagse leven te leven met die wete en die bewustzijn dat God teenwoordig is. Een belangrijke ding om te verstaan is, dat ons moet besef, om die teenwoordigheid van God elke dag te beleef, impliseer dat jij en ek sal erken dat God elke dag in ons levens is. Ons is reeds in die teenwoordigheid van God. God is ooral, hier en ook daar oorkant. God is altijd met jou. En om dit te beleef in die praktijk, is om dit in jou denken elke dag voor jouzelf te sê, en jouzelf daarvan bewust te maken en het elke dag te erken. So een tyd gelede weer, het ek gaan kyk na die name van God en wat het beteken. In die Ou Testament word die woord Yahweh gebruik vir God, maar het wordt altijd gebruik met nog iets saam. Bijvoorbeeld, Yahweh Jireh, wat beteken God sal voorsien. Of die woord Yahweh Shalom, wat beteken God is vrede. Maar hier een woord wat mij getref het was Yahweh Shama, wat in Hebreeuws betekent God is hier teenwoordig. Voor mij was hier die aha oomblik. Net om te besef dat God bij mij is. Ik hoef niet dier die plafond of dier die teels of dier die lucht of dier die vloer van die hemel te bid nie. Het is niet nodig nie. Die Here is hier, hij hoor mij, zelfs al voel het niet voor mij so nie. Ik weet, hij hoor mij. Ik wens ek kon vandaag vir jou sê, hoe hierdie wete mij al getroos het in mijn leven. Die kere wat ik alleen gevoel het, net om voor mijzelf te sê, God is met mij. Die kere wat ik s'nachts wakker geleed en my bekommer het oor goed, oor my kinders, om net te weet, maar die levende God is met ons. Of als ik bekommerd is oor my werk, of daar die tye in my lewe wat mijn leven niet altijd sin gemaakt het nie, waar het nie altijd voor mij gevoel het, ek maak een verskil nie, of waar ik bekommerd was oor my toekomst, of zelfs daar die oomblikke waar ons saam is en waar ons omring is met ons vrienden of ons mensen, vir wie ek lief het, net om te weet, die God van liefde is bij mij. Dis dan, vrienden, wat Davidse psalm, die bekende psalm van David, psalm 23 vers 4, voor mij een besonderse betekenis krijg, als David hier skryf, zelfs al gaan ik door donker dieptes, zal ik niet bang wees nie, want U is bij mij, in U handen is ik veilig. Dit is die groot gedachte wat ik graag vandaag wil oordra. Om te leef in die teenwoordigheid van God, begin dood eenvoudig bij die punt, erken die levende God in jouw leven.
Geen plek is te ver voor God nie. Je hoeft naar geen plek te gaan voor geestelijke ervaring nie. Hij is reeds daar bij jou. Een vriend van mij vertel mij van hulle familiebezigheid, die erfporties en alles wat daarmee samengaan. En dan vertel hij verder, als zijn ma met zijn tannie praat, erken sy haar glad nie. Sy maak asof sy haar nie hoor nie. Sy maak asof sy nie bestaan nie. Sy ignoreer haar totaal en al. Hartseer. Maar vriende, ek en jy doen dikwijls precies diezelfde met God. Ons leven asof hy nie regtig daar is nie. Weet jy hoe makkelijk gebeur het met ons, met mij? Ek doen die werk van die Here. Ek bestudeer die Bijbel. Ek skryf dokumente. Ek besoek mense. Maar dikwijls vang ek myself dat ek vergeet om te onthou dat God regtig bestaan. Hoeveel keer het ons nie al iets aangepak nie? 'N bazaar, 'n nuwe projek, 'n wynveiling. En ons doel het bekommer, gaan het werk, gaan het een sukses wees. Sonder om daaraan te dink, maar die almagtige God is by my en jou teenwoordig. Die teenoorgestelde is ook waar. As jy 'n gewoonte daarvan maak, om God se teenwoordigheid elke dag in jou leven te erken, als je daarvan een gewoonte maakt om met God te praten die dag, een gewoonte daarvan maakt om gereeld, elke oomblik wat je kan, aan God te denken, zal sy teenwoordigheid voor jou elke dag meer en meer een werkelijkheid worden. Jij zal sy teenwoordigheid elke dag beter en meer ervaren. Jy sou my die afgelope tyd baie keer gehoor het dat ek julle aanmoedig om tyd te maak met die skrif. Ons het onder andere op ons kalender elke saterdag die teksgedeeltes vir die volgende sondag en die week daarna. Jy sou agtergekom het dat ek baie gepraat het van hoe belangrik dit is om ook in hierdie tyd, in hierdie COVID-19 tyd, te bid en met jou versigtinge en jou behoeftes naar die Here toe te gaan, om gereeld vir die Here dankie te sê vir die wonderlike gawes wat hy vir ons gee. Want sien, elke mens, oud, jong of selfs die kleinste kind, kan leer om God in sy of haar lewe elke dag te ervaar. Elke mens, die grootste gelovige, tot die meest ongehoorsame disipel, kan die teenwoordigheid van God in sy of haar leven beleef. In die boek Exodus is daar een verhaal van Moses op die berg, wat gegaan het om God te ontmoet. Wat daar die dag gegaan het, om in die teenwoordigheid van die levende God te wees. Ek ken daar die verhaal. En hier op hierdie berg, het Moses persoonlijk met God gepraat, en op daar die oomblik het hy die bekende 10 gebooie, wat ons tot vandag toe nog ken, van God ontvang. Maar daar het Moses sy lewe verander, en daarna baie ander mense se lewens deur die eeue. Ons lees dit, en het bring my by die skrifgedeelte eintlik van vandag, in Exodus, hoofstuk 35, vers 42, Exodus hoofstuk 34, vers 29 tot 35. Toe hy van Sinaï berg afgaan,
met die twee plat klippe in sy hand. Die klippe waarop die getuienis was, was hy nie daarvan bewus dat sy gezicht blink geword het terwyl die Here met hom gepraat het nie. Toe Aaron en die Israeliete opmerk dat sy gezicht blink, was hulle bang om nabij hom te kom. Eerst toe Moses hulle nader roep, het Aaron en al die leiers van die volk na hom toe gekom en hy het met hulle gepraat. Daarna het al die Israeliete nader gekom en hy het hulle alles beveel wat die Here vir hom op Sinai berg gesê het. Toe Moses klaar met hulle gepraat het, het hy sy gezicht met een doek toegemaak. Wanneer Moses naar die Here toe gaan om met hom te praat, verwijder hy die doek tot na sy terugkomst. Wanneer hy van die Here af terugkom, sê hy vir Israeliete wat die Here hom beveel het. Wanneer die Israeliete sy gezicht sien blink, trek Moses die doek oor sy gezicht, totdat hy weer met die Here gaan praat. Ek het 'n lang inleiding gegee vir die skrifgedeelte van vanoggend, maar net twee vinnige punte wat ek graag wil deel. Vriende, om tyd elke dag met die lewende God te spandeer, sal jou lewe verander. En hier is twee belangrike punte wat ek en jy moet verstaan. Die eerste een is, ander mense sal hierdie verandering in jou lewe agterkom, lank voor jy dit self besef. Ons lees dit hier in hierdie skrifgedeelte wat ons nou saam gelees het in vers 29. Moses was nie daarvan bewus dat sy gezicht blink geword het terwyl die Here met hom gepraat het nie. Jare gelede het ons gemeente hier in die omgeving van Observatory uitgereik en evangelisatiewerk gedoen daardie jare saam met Dr. Ben Kotse, wat leraar is daar in Observatory gemeente. Ek dink daardie een aand wat ek nou aan dink, was Susan Potgieter wat nou al oorlede is en Ida Jordaan die aand saam met my. En ons het aan hierdie deur geklop waar 'n vrou oopgemaak het. En die oomblik toe sy hierdie deur oopmaak, het ek net geweet, sy ken die Here. Ken jy sulke mense? Sulke mense in wie se teenwoordigheid jy soms kom en net weet, dis 'n plesier om by hulle te wees. Hulle straal iets uit. Hulle straal iets uit van die liefde en die aangesig van die lewende God. Hoe meer tyd ons met die lewe, met die Here spandeer, vriende, hoe meer sal ek en jy verander. Jy sal dit dalk nie agterkom nie, maar glo my, ander mense sal. Jy sal nie hoef te vra, "Hai, het jy agtergekom hoe heilig ek deesdae is nie?" Hulle sal dit eerstehand sien in jou lewe. Hulle sal dit sien in jou humeur. Hulle sal sien jy is meer geduldig. Hulle sal agterkom jou tong is nie meer so skerp nie. Hulle sal hoor jou woorde is meer empaties. Hulle sal weet jy glimlag meer. Hulle sal agterkom jy leef nie meer so op die rand van iets wat moet gebeur nie. En vriende, so kan ons aangaan. Die tweede punt wat ek graag hier wil onderstreep is, om in die teenwoordigheid van God te wees, vereis deursigtigheid. As ek die lelike anglisisme mag gebruik, dit vra van ons, van my en van jou, om transparant te wees. Kyk weer goed na hierdie gedeelte wat ons vanoggend saam gelees het. Wat gebeur hier met Moses? Hoekom
het dit sy lewe so verander? Vrienden, omdat in die Here se teenwoordigheid het Moses die sluier, of kom ons sê, die doek verwyder. By ander mense maak ons baie van onszelf toe elke dag met een sluier. Ons steek goed oor onszelf weg by mense. Maar as ons by die Here is, kan ons niks wegsteek nie. Ons kan niks voorgee nie. Ons kan nie vir Sarus daar stel en maak asof ons iemand is wat ons nie is nie. As ons by die Here is, kom die sluier af en ons staan totaal en al eerlik voor die almagtige God. Dink 'n bietjie na oor jou eie gebedslewe. Ek vang myself baie keer dat ek vir die Here sê, dankie vir alles. Dankie vir die mooie dinge, dankie vir al die gawes. Dankie dat dit so goed gaan. Dankie dat ek alles het wat ek nodig het. Ek is so tevrede, Here. Ek is so gelukkig. Terwyl die Here seker moet dink, ai my kind, jy is alles behalwe tevrede. Jy is alles behalwe gelukkig. Wie dink jy, bedrieg jy? Hoekom probeer jy nie eerlik wees met my? Een van die redes waarom ek die boek Job so baie geniet, vriende, is as Job daar aan die einde van sy lewe bid, en daar aan die begin van sy lewe bid, dan kla hy by God. Ons lees dit daar in hoofstuk 10 vers 1. Hy sê, my hele lewe walg my daarom, walg my. Daarom wil ek aan my klagvrye teels gee en in my bitterheid praat. In hoofstuk 16 vers 7 sê hy, nou het God my afgetakel. Hy het my hele gesin uitgewis. En in hoofstuk 17 vers 1 sê hy, ek is gedaan. My tyd is verby. Net die graf bly vir my oor. Nes Job, kan ek en jy ook eerlik wees. Voor ander is het vir ons moontlik om 'n sluier te dra en ons kan baie wegsteek, maar in ons binnekamer kan ons sluier laat sak. Ons kan eerlik wees oor alles wat ons voel, oor alles wat ons dink, dit waarvoor ons bang is, en selfs dit wat ons seer maak. Vriende, hoe meer eerlik ons voor die Here is, hoe meer kragdadig kan die Here deur ons werk. Ek wil afsluit. Hoe sien ons dat God vandag nog self in ons lewens teenwoordig is? Miskien is dit juist dat Christus die wonder verrig het, dat ons nie meer net voor die aangesig van God lewe nie, maar dat ons God, of dat ons deur God gekies is om 'n kerk te wees, om as kerk sy aangesig in hierdie lewe te wees. Vriende, ons het nou almal gesag, maar die gesag as draers van woorde en dade van herstel. Gedurig tot God's troon deur hom te gaan.
ons toch zijn vreugde. Ach, hoe dikwijls lei ons smart, net omdat ons niet ons noorde uitstort in Gods Vader hart. Vrienden, kom ons bid net saam. Lieve Heere, dank je dat ons vanmorgen weer so saam kon aanbid. Dank je voor vanmorgen se boodskap. Gee asseblief, Heere, dat ons sal leer om in U teenwoordigheid te leven, om elke dag te weet, U is met ons, U is Immanuel. Vader, vergewe asseblief vir ons tekortkominge. Lei ons, Heere, om elke dag tot eer van U naam te leven. Om so te leven dat die kerk, U gemeente, U aangezig naar buiten wordt. Heere, ons bid vanmorgen vir ons gemeente, ons kerkraad, van ons hoofouderling, tot bij elke lidmaat, elke ouder, elke kind, mensen wat dalk vandaag eenzaam en alleen is, mensen wat in een verhouding staan, gee Heere dat ons in hierdie tijd, in hierdie veranderende tye, net meer en meer die liefde en die teenwoordigheid in ons levens zal ontdekken. Vader, ons bid in die besonder vir hulle wat siek is. Een wereld wat geraak word deur 'n virus, direct of indirect. Ons denk hier aan die lidmate van ons, wie se familie een strijd voer teen kanker. Op hierdie stadium, een strijd tussen lewe en dood. Heere, ons weet, ons is in U hande. En ons herinner onszelf elke keer daaraan als ons U woord lees. Maar ons bid, Heere, dat U hierdie mense en ook hulle familie in die besonder sal begenadig en U hande oor hulle sal hou. Ons dink aan Betsy van der Westhuizen, wat verlede woensdag een groot operatie ondergaan het in Klerksdorp. Ons is dankbaar dat alles goed verloop het, Heere, en bid saam met Elyn en hulle familie, dat hulle ma en ouma spoedig sal herstel. Ons is ook saam opgewonde en bly oor die groot stap wat Gerwan en Grete geneem het om in die huwelik bevestig te word. Ons vra Heere dat U hulle lewens sal seën en hulle toekoms vir hulle mooi sal maak in U teenwoordigheid. En dan, Heere, bid ons, dat ons dan nou weer, as ons weer hier uit mekaar uit gaan vandag, dat ons hierdie week sal ingaan met die wete dat U vir ons lief is. Ons dank U daarvoor en ons prijs U heilige naam. Amen. Vrienden, nogmaals, baie dankie dat jy vandag saam met ons aanbid het. Dankie dat jy die moeite gedoen het. Bly asseblief gesond. Doen asseblief moeite om jouself daaraan te herinner dat die Heere by jou is, ook in moeilike tye. En ontvang vandag die seën van die Heere en weet dat die Heere jou lief het. Mag die genade van onze Heere Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees met jou wees. Amen. Roep gerus die kinders nader vir Benny en Mareliefie en bly bidend, bly gesond. Thank you.
Hallo Madeliefie. Hallo Benny. Hallo Maaikie. Hallo Maaikies. Ek is so bly vandag om julle te sien. Dit is so lekker om die maaikies te sien vandag, Benny. Madeliefie. Benny. Het jy die story gehoor? Wat die goeie nuus. Wat 'n goeie nuus, Benny. Oom Cyril het gesê ons mag weer oopmaak vanaf volgende week, Madeliefie. Jippie. Ons sal moet mooi praat met oom Scottie en met die kerkraad, Madeliefie. Ek dink ook ons sal moet, Benny. Dit is tyd. Nou. Ja, nee, ek verlang nou baie na ons maaikies. Definitief. Benny, ek het 'n story vandag. Is dit een mooie story, Madeliefie? Ja, dit is een bybelstory, Benny. So, vertel, Madeliefie, vertel die maaikies, wil graag hoor. So, Benny, hou jy van koeie? Madeliefie, ek is maar bang vir koeie, jong. Hoekom? Ek is bang hulle byt my. ek hou meer van koeie in my bord, Madeliefie. Ah, ek dink ek stem so met jou, Benny. So, die story wat ek vandag vertel, lees ons voor in Exodus 32 in die bybel. Ja, Madeliefie. En dit is waar die Israëlieten, toe hulle uit Egypte uitgegaan het, na, toe kom hulle by Berg Sinai, en hulle daar toe kamp opgeslaan. En Moses het vir hulle gesê, dat hy los die met hulle toe nou by Aaron en Josua, en hy sê toe, hy was gaan... Was Aaron en Josua die ander dominees gewees? Ja, hulle was die ander dominees en die ander leiers gewees. Na. En Moses gaan toe teen die berg op om met God te praat. Ja, Madeliefie. Ja, nee, dit is een boerberg. Maar Benny, weet jy wat? Nee, Madeliefie, Moses weet nie wat nie. Moses bly toe vir 40 dae lang weg. Dis lang, Madeliefie. Dit was so lang, hulle het gedink dat hy dood is. Ja. En die mense raak toe onrustig. En hulle sê toe vir Aaron, dat hulle gaan nou hulle eie God maak. Hulle was seker bang, Moses kom nie weer terug nie. Maar hulle was bang geweest, Moses kom nie terug nie, en hulle was moeg geweest om te wag, hulle was ongeduldig. En Aaron sê toe vir die mense, hulle moet al hulle goue oorbelle en hangerkies en al hulle goud bring. En hulle het dit toe nou gesmelt na een groot pot. En weet jy wat maak hulle toe daarvan? Hulle maak toe een standbeeld van een goue kalf. Hai? Ja. Maar hierdie was nou nie sommer net beeldjie gewees in die huis nie. Hulle besluit toe dat hierdie gaan nou hulle God wees. En, ai, Madeliefie, ja, die Here is dan hulle God. Hoe kan hulle nou een ander God wil maak? Precies, Benny, en wat toe nou gebeur het, ne, is hulle toe nou een altaar gemaak vir die hierdie goue kalf. Weet jy wat is een altaar? Nee, Madeliefie, ek weet nie, maar ek dink dit is een plek waar jy goed na God toe bring. Dit is heeltemal reg, Benny. So toe het hulle hierdie altaar gebou met hierdie goue kalf, waar hulle toe nou hierdie goue kalf gaan aanbid het. Nou. So die volk vergeet toe dat die Here hulle God is. Ja, hulle vergeet toe dat die Here hulle God is. Weet jy, Moses kom toe nou na 40 dae van die berg af. En hy sien toe nou hierdie hele story wat gebeur het, en hy was vreselik kwaad geweest. Ek kan dink, Moses moes baie kwaad geweest het. Want Moses het vir hulle gesê, dat hierdie goue kalf is nie lewendig nie. En dit is anderste as ons lewende God wat ons aanbid. Want God kan ons gebede verhoor. Nou, ja, maar die liefde in die Heere het ons geleer, ons mag net een God aanbid. En vir hom. Ja, so Moses was toe so kwaad geweest, hy het hierdie goue kalf toe nou vernietig. Ja, en die volk van Israël was toe vreselik jammer geweest. En hulle het toe nou vir God gebid en gevra dat God hulle moet vergewe. En hulle het vir God gesê dat God die enigste God is wat hulle sal aanbid. Ai, Madeliefie, ek wonder baie keer wie jy. Ek dink ons maak ook soms ander gode. Ja, ek dink so, Benny. Ek dink enige iets wat maak in ons lewe dat het belangriker is God is. Nou. Ja, soos geld, ja, speelgoed, ja, en as ons... Mooie dinge. Ja, en selfs as ons kies om ander goed te doen, en ons weet, ons moet eintlik, dit is dalk nou tyd vir kerk, of dat ons weet, moet bid, of enig iets wat maak dat ons verwyder van God is. Nou. Ek dink, Madeliefie, wat ons vir die maaikies moet sê, is dit is nie verkeerd om ander goed te hê en van ander goed te hou nie, mooi goed nie. Ja. Of om te speel of wat ook al nie. Maar het moet nooit belangriker wees as die Here nie. Dit moet nooit belangriker wees. Want die Here is ons God en niemand anders nie. Dit is baie, baie waar. So daar is ons story vandag. Madeliefie, baie dank en ek dink ons moet nou die maaikies groet. Maaikies, julle moet 'n lekker week hê, hoor. Tata maaikies. Tata maaikies, sien julle volgende week. Sien julle volgende week. Bye.